Hallo en welkom. Vandag kyk ons 'n bietjie dieper na bronmateriaal wat jy vir ons aangestuur het. Dit gaan oor 'n baie spesifieke plekkie in Tokyo, Toneri, ja, in die Adachi distrik. En jy het nogal 'n mengelmoes gestuur, inligting oor parke, plaaslike resensies, historiese stukkies, selfs oor 'n ligfees wat onlangs daar was. Ja, is nogal 'n interessante versameling. Presies. So ons missie vandag om die mees fascinerende stories uit Toneri se verlede op te diep en natuurlik daardie versteekte juwele uit te wys wat 'n besoek die moeite werd kan maak. Maar, en dis belangrik, ons hou streng by die inligting wat jy verskaf het. Goed so. Reg. Waar spring ons weg? Wat het jou eerste opgeval toe jy deur hierdie goed gekyk het? Wel kyk, die ding wat my dadelik getref het, is die naam. Sommer die naam self, Toneri. Die dokumentasie wat jy het, gee nie net een storie nie. Daar's veelvuldige en nogal heel verskillende stories oor waar daai naam vandaan kom. Regtig? Ja. En dit sê mos dadelik vir jou, hier lê 'n laag van geskiedenis. Dis duidelik baie meer as net die naam van, jy weet, die laaste stasie op die treinlyn. Interessant. Trouwens, een bron sê, die woord Toneri self het histories verwys na, hoe sal ek sê, lae-rang amptenare. Mense wat die keiser of adel gedien het, lank terug in Japan en selfs voor dit in China. Sjoe. So die vraag is, hoe het daardie term, jy weet, die naam van hierdie spesifieke plek geword? En dis waar die laag begin afdop. Goed, so kom ons begin daar. Wat is een van daai stories? Jy het genoem daar's meer as een. Ja, wel, een storie wat die bronne koppel aan die plaaslike Genyoji-tempel is amper soos 'n legende. 'n Legende. Ja, dit vertel van prins Shotoku, baie bekende figuur in Japanse geskiedenis, wat glo hier rondgeloop het, maar vermom. OK. En toe loop hy 'n baie skerpsinnige gewone man raak. Die man het glo reg deur die vermomming gesien en te erken. Jene. Die prins was so beïndruk dat hy toe die plek vernoem het na hierdie wyse man, 'n Toneri, in die ou betekenis van die woord. Dis 'n mooi storie. Dis 'n pragtige storie, ja. Maar dit klink amper, wel jy weet, amper te goed om waar te wees. Presies, ja. Dis mos 'n klassiese voorbeeld van hoe 'n gemeenskap sy eie oorsprong so 'n bietjie kan verhef, dit koppel aan 'n bekende figuur, 'n morele les. Maar soos jy reg sê, die materiaal gee ook ander, miskien meer gegronde teorieë, of ten minste alternatiewe. Soos wat? Wel, een daarvan koppel die naam aan 'n krygsheerfamilie. Ons praat nou van die Sengoku-periode, daai tyd van oorlog in Japan. Idee, ja, dat die area sommer net na hierdie belangrike familie genoem is wat die kasteel hier gehad het. Goed, so van 'n nederige dienaar na 'n magtige krygsheerfamilie. Dis nogal 'n sprong. Was daar nog ander? Ja, en dan is daar die meer aardse verduidelikings, die geografiese soort. Soos die landskap self. Presies. Een teorie is dat Toneri dalk 'n vervorming is van Tonneiri. Tonneiri. Ja, wat glo iets kon beteken soos klipagtige grond, of miskien 'n vallei met baie klippe. Maak sin, wie weet, beskrywend. En dan is daar nog een wat ek nogal fascinerend vind. Een bron noem die Ainu-taal. Die inheemse volk van Noord-Japan. Ja, presies die. Dit spekuleer dat Toneri dalk 'n kombinasies van Ainu-woorde is, soos toe wat meer of moeras beteken. OK. En Nupuri of Ri wat hoëgrond of berg beteken. So dit sou dan verwys na die area se geografie, miskien 'n stuk hoër grond naby water. Sjoe. So 4 heeltemal verskillende moontlikhede vir een naam. Dis ongelooflik. Ja, dit wys net hoe die betekenis van 'n plek oor tyd kan laag opbou. Definitief. Daai idee van die Toneri kasteel, hou dit gou vas, ek dink dit kom weer op, né? Absoluut. Ja, dit bring ons eintlik by die hart van Toneri vandag, soos jou bronne dit beskryf. Toneri Park. Reg, Toneri Park, die resensies wat jy gestuur het veral van plekke soos Yahoo Maps, mense is gaande oor 'n spesifieke deel binne in die park. Toneri Ikiki Park. Die Ikiki Park, ja. En die groot ding daar, blykbaar, is hierdie reuse helderrooi demon Oni, wat ook 'n glyplank is.
Ja, die mense sê dis baie indrukwekkend, amper oorweldigend groot klink dit my. Dit klink na iets wat jy moet sien, veral as jy kinders het. Alhoewel, een ou het gesê dis dalk bietjie skrikwekkend vir die heel kleintjies. Ek kan my voorstel. Ja, die resensies beskryf daai onie-glyplank as 'n regte landmerk, iets unieks. En dit lyk asof die hele Ikwiki Park eintlik getema is rondom klassiese Japanse volksverhale. Behalwe die onie is daar glo figure uit die storie van Momotaro die perskeseun en die wedloop tussen die haas en die skilpad. Ag, oulik. En selfs die tanuki uit Kachikachiyama. Een ou noem dit sommer die oniepark. Dis duidelik gemaak om 'n indruk te laat. Klink so. Maar soos jy net nou gesê het, hierdie lekker moderne park het 'n veel dieper, ouer storie. En dit het te doen met daai kasteel, né? Presies. Hier word dit nou regtig interessant. Die historiese bronne, veral daai een gemerk Tokyo Tonnerisora. Ja, die Tokyo Tonnery Village een. Daai een maak dit duidelik. Die hoof Tonnery Park, dit is gebou reg bo op die terrein waar die Tonnery kasteel eens gestaan het. Regtig? Ja. Ons praat nou weer van die Sengoku-periode, daai onstuimige tyd van oorlog in die 15de-16de eeu. Die kasteel was deel van 'n hele netwerk van vestings wat bedoel was om Edo Kasteel wat later Tokyo sou word, te beskerm. Dis ongelooflik om te dink. 'n Kasteel, 'n plek van oorlog en strategie, wat nou onder piknikkombers en swaaye lê. Presies. Die bronne noem selfs die kasteelheer se naam, Tonnery Tsunetada, ook bekend as Tonnery Genta Simon Tsunetada. Hy was 'n vasaal van die Hojo-stam, sê hulle, en hy het saam met 'n ander belangrike ou, Toyama Tsunakage, geveg. En die storie sê albei het gesterf in die slag van Konodai. Ja, dis korrek. 'n Groot geveg in die stryd om beheer oor die Kanto-streek, daai area rondom Tokyo. Dink net daaraan as jy dalk eendag deur daai park stap. Ja, Daai rustige groen kol was eens 'n strategiese militêre punt. Mense het daar geveg en gesterf in feudale oorloë. Dit gee mos 'n heeltemal ander gevoel aan die plek. definitief. 'n Diepte wat jy maklik kan miskyk. Ja. En dis nie net die antieke geskiedenis wat laer byvoeg nie. Die park se eie storie, hoe dit gemaak is in die 20ste eeu, dis ook nogal merkwaardig volgens jou bronne. O ja, dis 'n hele sage op sy eie. Dit was nie net 'n geval van kom ons maak 'n park hier nie, né? Glad nie. Dit is blykbaar oorspronklik al in 1940 beplan, deel van Tokyo se groot Groen Gordel projek. Groen gordel. Ja, 'n netwerk van parke vir rampvoorkominge en ontspanning. Groot planne. Maar toe, die oorlog. Presies. Toe kom die Tweede Wêreldoorlog en daai planne is eers op ys gesit. Die grond is toe eerder gebruik vir landbou, om kos te kweek vir die stad. Maak sin. Dringende tye. Ja, en na die oorlog, toe raak dinge nog meer gekompliseer, want toe kom die grondhervormings van die geallieerde besettingsmagte. O ja, ek het daarvan gelees in jou notas. Dis nogal fascinerend. Dis baie interessant, ja, want daai hervormings het beteken die boere wat die grond bewerk het eienaarskap gekry. So toe die stad later die park wou bou, Toe moes hulle die grond letterlik stukkie vir stukkie terugkoop by al hierdie nuwe eienaars. Jou bronne beskryf dit as 'n uitgerekte moeisame proses. so. En die gevolg? Die gevolg was dat die park eers in, wat ek sien, Junie 1981 gedeeltelik oopgemaak het vir die publiek. Eers in 1981? Dis nogal laat. Ja, dit wys jou net hoe relatief afgesonderd hierdie deel van Adachi verlang was. Dis eers op sy geset, dan gebruik vir landbou, dan sukkel hulle om die grond terug te kry. Dit skets regtig die prentjie van hoekom daai Nippori Toneri liner, waarvan ons later praat, so groot ding was. Dis 'n mikrokosmos van moderne Japanse geskiedenis. Presies. Vooroorlogse planne, oorlogstyd, naoorlogse hervorming, grondregte, stadige stedelike ontwikkeling, alles op hierdie een plek. En deesdae, asof daar nie genoeg lae is nie, het die park nog 'n nuwe identiteit gekry. Een van die artikels wat jy gestuur het. Die een oor die Flower and Light Movement. Ja, daai een. Dit beskryf hierdie geleentheid wat onlangs daar gehou is met massa-aanplantings van Nemophila blomme. Daai mooi hemelblou blommetjies. Ja, en dan met skouspelagtige ligte in die aand. Klink na 'n bewusbepooste om, jy weet, 'n moderne trekpleister te skep om nuwe mense te lok. Die beskrywing van die verligte blombeddings en paadjies, blou, ligblou, goud, dit klink asemrowend.
En hulle gaan voluit met die tema, sê die bron. Hulle het selfs spesiale kos en drankies. O ja, soos wat? Nou wel, 'n blou Nemophila koeldrank met jellyballetjies, Regtig. Nemophila gegeurde roomys en selfs 'n Nemophila spanspekbroodjie, 'n melon pan. Nou ja toe, 'n fees vir die oog en die maag. Klink so, maar die artikel gee 'n belangrike wenk. Parkering is blykbaar 'n nagmerrie. Kan ek glo, veral oor naweke met so 'n ding in die gang? Ja, hulle sê gebruik openbare vervoer. En hier kom daai Nipuri Toneri liner weer in. Hy het 'n stasie reg by die park. Maak dit gereeflik. Goeie raad. Goed so, die park self is propvol stories. Maar dis nie net kastele en parke nie. Jou bronne wys ook op meer persoonlike, amper spookagtige verhale, gekoppeld aan spesifieke plekke soos heiligdomme. Ja, en een van die mees aangrypendes is seker die legende van Kenagahime. Kenegahime, die langhaar prinses. Presies. Dis 'n klassieke, tragiese liefdesverhaal. En die bronne, veral daai Tokyo Yaraton Mura dokument, koppel dit direk aan die Kenaga-rivier. Die rivier wat die grens vorm. Ja, die grens tussen Toneri in Tokyo en Saitama prefektuur langsaan. Die legende vertel van 'n pragtige vrou uit 'n ryk familie in Shindendorp, aanderkant die rivier. Sy het toe getrou met 'n man van Toneri. Maar dit was nie 'n gelukkige huwelik nie, klink dit my. Nee, glad nie. Die storie sê sy het groot probleme gehad met haar skoonmoeder. Ag nee, En haar smart en wanhoop het sy haarself toe in die Kenaga-rivier verdrink. dis verskriklik. En haar man, heeltemal gebroke, het kort daarna dieselfde gedoen. Ook in die rivier gespring, 'n regte tragedie. Dis hartverskeurend. En dit het 'n fisiese merk gelaat, sê die bronne. Ja, en dis wat dit so treffend maak. Ter ere van die paartjie is 2 heiligdomme gebou, een aan elke kant van die rivier. Oh, Die Toneri-Sua heiligdom aan die Tokyo kant en die Kenaga heiligdom aan die Saitama kant. En hier's die ding dat jou koue rillings gee. wat? Jou bronne sê die heiligdomme is doelbewus so gebou dat hulle direk na mekaar kyk, oor die water. Jene, asof hulle nog steeds. Ja, asof hulle 'n ewige stille gesprek voer, 'n herinnering aan hulle band. Mens kan amper die stilte tussen hulle voel. Dis ongelooflik roerend. Dit maak daai plekke soveel meer as net ou geboue. Beslis. En die Toneri-Sua heiligdom aan ons kant, die Tokyo kant. Dit het ook ander interessante goed, volgens die materiaal. Ja, daar's byvoorbeeld die storie van die egpaar seders. 2 groot sederbome wat langs mekaar gestaan het. Okay. Maar toe is hulle fisies geskei, toe 'n besproeiingskanaal tussen hulle deurgebou is. En die legende sê, al 2 bome het kort daarna gevrek. Ag nee, alweer daai tema van tragiese skeiding. Ja, en die heiligdom se hoofsaal self, wat in 1836 gebou is, het ook glo merkwaardige houtsneewerk. Dis 'n plaaslike kulturele bate. Klink na 'n regte versteekte juweel vir iemand soos jy wat in folklore hangstel. Absoluut, dit wys net hoe diep legendes deel kan word van die landskap, die kultuur. Dis nie net stories nie, dis in die grond, die riviere, die geboue. En dan's daar nog 'n belangrike heiligdom, die Toneri Hikawa heiligdom. Wat my opgeval het, is hoe ongelooflik oud dit is. Gestig in die jaar 1200. Ja, dis wraggies oud, meer as 800 jaar. Dit plaas dit stewig in die Kamakura-periode. En dit was die beskermgod vir meer as een dorpie. Ja, die dokumentasie sê dit was oorspronklik die Chinju, die beskermgod vir Toneri self, maar ook vir Iria en Yuma langsaan in Saitama. Dit was duidelik 'n sentrale spirituele plek vir 'n weiergebied. Maar dit het verander. Ja, met die Meiji-era se modernisering en herstrukturering het die ander dorpies hulle eie heiligdomme gekry. Toe word die Kawa heiligdom net vir Toneri. Weereens, hoe groter geskiedenis plaaslike goed beïnvloed. Maar die gebou self is nog steeds spesiaal. O ja, baie. Die bronne is nogal opgewonde daaroor. Die hoofgebou, die Honden, is glo heeltemal gebou van topgehalte Kiyaki-hout. Dis Japanse Zelkova. Mooi hout. Baie mooi en sterk. En hulle het 'n spesiale tegniek gebruik, Masame-zukuri, wat die regheid grein van die hout beklemtoon. En die houtsneewerk, dis amptelik geregistreer as 'n tasbare kulturele eiendom. Die beskrywings klink indrukwekkend. Fyn vakmanskap, hulle noem drake en leeu's.
Ja, kragtige drake, beskermende ouer en kind leeu's, shishi, en selfs hele tonele uit mitologie wat uitgekerf is. Soos wat? Wel, Susanna-Hoe, wat die 8-koppige slang verslaan, en Amaterasu, die songodin, wat uit die grot gelok word. Sjoe, dis groot stories. Ja, so dis duidelik nie net 'n plek van aanbidding nie. Dis 'n galery van tradisionele kuns en ou verhale. Nog 'n versteekte juweel. Beslis. Vir enige iemand wat belangstel in tradisionele vakmanskap, argitektuur, mitologie, dis 'n sleutelplek in Tonari. Goed, so ons het hierdie ongelooflike tapestrie. Antieke legendes, Sengoku geskiedenis, die park se komplekse storie, die ou heiligdomme. Dit voel of baie van hiervan in relatiewe isolasie gebeur het. Maar iets het dit verander, né? Iets meer onlangs. Jy's presies reg. Al hierdie lae het ontwikkel in 'n area wat, ja, vir lank 'n bietjie van 'n landeiland was binne Tokio, swakspoorvervoer. Maar toe, Toe kom die Nippori Toneri Liner. Die opening daarvan in Maart 2008 was 'n waterskeiding, 'n groot oomblik vir Toneri en daai hele noordelike deel van Adachi. hoe het dit mense se lewens verander? Ek kan my voorstel dis 'n groot ding. Enorm. Een bron gee 'n baie goeie voorbeeld. 'n Pendelaar wat voorheen eers 'n bus moes vat, dan 'n trein, dan oorklim op die metro, dit het so 50 minute geneem om in sentraal Tokio te kom. Okay, dis lank. Na die liner, dieselfde persoon kon direk vanaf 'n Toneri-stasie ry, een keer oorklim en die hele rit was net 40 minute. 10 minute korter elke rigting. Dis baie tyd elke dag. Dis 'n groot verskil en die koste ook. Dieselfde bron sê die maandelikse pas was omtrent 6000 yen goedkoper. Sjoe, dis nogal 'n besparing. Ja, nee, definitief. So hierdie beter toeganklikheid, vinniger, goedkoper het natuurlik nuwe ontwikkeling en mense na die area gelok. Dit het Toneri baie nouer aan die res van Tokio verbind. En dit was seker nie maklik om te bou nie, oor riviere en goed. Nee, die bronne sê dit was nogal 'n uitdaging. Die verhoogde spoorlyn moes oor die Sumida en Arakawa riviere gaan en bo oor die besige Shuto snelweg. Dit was kompleks en het glo vertragings veroorsaak. Maar die eindresultaat was hierdie moderne stelsel wat die area verander het. Presies. Hierdie outomatiese people mover het die karakter van die plek fundamenteel verander. Goed, so as ons nou alles bymekaar trek, wat sê dit vir jou, die luisteraar wat dalk Toneri wil gaan verken? Uit hierdie materiaal is dit duidelik. Dis soveel meer as net die einde van die lyn. Ja. Ons het al hierdie moontlike stories vir die naam Toneri gekry, van dienaars en prinse tot krygshere en selfs Ainu-woorde. Ons het die kasteel ontdek wat onder die moderne park lê, met sy eie komplekse 20ste eeuse geskiedenis van planne, oorlog, grondhervorming en nou selfs blomme en liggies. Ons het daai hartroerende legenda van Kenagahime gekry met die 2 heiligdomme wat oor die rivier na mekaar kyk en die ou Hikawa heiligdom met sy ongelooflike houtsnywerk, 'n regte kunstskat. En dan die impak van die liner wat die area uit sy isolasie gelig het. Dit wys net hoe laag op laag, mite, konslik, sosiale verandering, ontwikkeling, toerisme, alles op een plek kan saamkom en dit vorm. Die bronne sê regtig, kyk verby die oppervlak. Ja, kyk dieper. Presies. En dit bring my by 'n laaste gedagte. Iets vir jou om oor te wonder as jy dalk self daar rondloop, gebaseer op hierdie bronne? Met hierdie ongelooflike rykdom van stories, die mistiese legendes, die harde geskiedenis van die kasteel, die sosiale geskiedenis van die park, die moderne transformasie, hoe besluit 'n gemeenskap vandag watter stories die belangrikste is vir sy identiteit? Dis 'n goeie vraag. Veral as jy mense wil lok, watter dele van sy verlede kies 'n plek soos Toneri om te beklemtoon en watter raak dalk, bietjie vergete. Iets om oor na te dink terwyl jy Toneri se vele laaie en versteekte juwele self gaan ontdek.